ek wil vanmôre, ek het al in die verlede hieroor gepraat, soortgelyk. Maar ek wil dit 'n bietjie meer in diepte behandel. Omrede ek dink nie mense verstaan noodwendig die hele konsep van hierdie ding nie. En kom ons gaan ons so stel, daar's 'n baie fyn lyn wat gesny word in baie gevalle tussen die waarheid en die leuen. Dat die leuen kan baie klink soos 'n waarheid en hulle kan baie elemente van die waarheid gebruik om 'n leuen te verkondig. Maar dit is baie moeilik om die leuen dalk te kan identifiseer omrede daar so fyn lyn gesny word met die waarheid. En onthou die een ding wat die duiwel doen. As hy jou nie kan vang met sonde nie, wat doen hy? Hy gaan jou vang met geloof. En die duiwel gaan nie na jou toe kom en vir jou gaan sê, ek is die duiwel en hier is vir jou vals leerstellingkie nie. Want niemand gaan dit volg nie. Maar wat doen hy? Hy bring vir jou die waarheid, maar met 'n twist. So, daar's baie elemente van die waarheid, of 'n groter deel van die leerstelling sal die waarheid wees, maar met 'n twist. En dis wat mense baie keer mis van valse leerstellings. So vanmôre se teaching wil ek bietjie praat oor hierdie leerstelling. Maar ek gaan eers vir julle bietjie die agtergrond gee van dit en dan sê julle verstaan waaronder dit kom. Nou ek wil vanmôre bietjie praat oor die probleem met hierdie one saved always saved teaching in die hypergrace teologie. Nou ek het in die verlede al 'n leerstelling gedoen wat gepraat het wat gewys het dit is 'n valse teaching, maar hulle sny die lyn bitter fyn. Kyk, kom ek sê jou gunsteling kos is makaroni en kaas. As ek jou vir jou bak makaroni en kaas gaan gee, wat gaan jy vir my sê? Wow, dankie. Wow, en jy gaan die hele bak verorber. Maar as ek 'n klein bietjie rotgif daar gaan ingooi en ek sê nie vir jou van die rotgif nie. Dis nog steeds lekker kos. Jy proe nie die rotgif nie. Dis nog steeds lekker kos. En dit klink reg en dit is reg. Baie van die elemente is sjap, maar ek sê nie vir jou daar's 'n druppeltjie rot gevind nie. Wat gebeur ewentueel met jou? Jy raak sieker, stadig maar seker. Sieker. Jy sien, jy trek nie duisende melk op jou slag wat een keer poison is dood, dan word jy uitgevang nie. Hierdie is 'n geval van hulle stelselmatig. Jy gaan net seker begin word, jou liggaam gaan afbreek word. Jy gaan nie verstaan wat gaan aan nie. En jy gaan nooit dink as jy kos wat jy eet nie. En dan kort voor lank wat gebeur? Jy sterf. En dis dieselfde wat ons het met valse leerstellings. Is hy kom met 'n waarheid met 'n twist. En daai twist is gewoonlik wat die rot gevis. En dit veroorsaak dat jy stelselmatig doodgaan. En ons het onder hierdie element in vandag se tyd en onder andere onder kinders van die Here en dit het begin en ek gaan name noem. Ek is jammer as jy daarvan hierdie ouens sal hou en hulle luister is jou saak. Jy kan met my verskil vandag hier oor. Ek sê vir jou stryd voor het Hakuna Matata. Dit is nou maar net hoe dit is. En whether you like it or not, jy kan dit aanvaar of jy kan dit los, hoor vandag die waarskuwing. Ek wil praat met die probleem. Ek wil vandag spesifiek konsentreer op die probleem. Ek wil hê mense moet hierdie konsep grasp, want daar's vandag hierdie leerstelling of wat die kinders van die Here wat aan hulle geleer word, deur ouens soos Joseph Prince en al hierdie ouens wat hierdie hypergrace teologie verkondig. En dit klink reg en dit is reg en dit is alles, maar daar is 'n twist. En die twist is baie fyn om raak te sien. Want hulle mis 'n paar elemente. En so hulle gebruik 'n waarheid om ek wil eintlik basies sê hulle verdraai die ware konteks basies en die realiteit van die woord en die boodskap wat die woord oorbring. En ja, dis maklik vir jou wat soos wat al die verlede gehoor het, Janie, ek weet dit is al 'n valse leerstelling, maar daar's baie mense daar buite wat vasgevang is in hierdie ding. 'n groot deel van die samelewing. Ek het onder andere nou die afgelope 2 weke het ek dit onder andere beleef. Oor 'n sekere situasie waar ek dit gesien het, waar ek wil sê die genade gebruik word as 'n dekmantel
vir sonde en vir oortreding, en vir, en waar, ag wel, ek is maar net een sondige mens, jy weet, dis maar wie ek is, so gebore, so gelaat staan, ag wat, gelukkig is ek onder genade. En dit, daar is een houding van, ag, anything goes, want ek is onder genade, jy verstaan, en dis waar die probleem kom. Hierdie hypergrace beweging en teaching veroorzaak dat mense leef met een valse bekering, met een valse vertrouwen. En dis een van die gevaarlijkste leerstellings, en die element wat ek eigenlijk wil aanspreek oor die leerstelling, is die feit dat sonde glad nie meer sonde is nie. En dat omdat jy onder genade is, jy glad nie meer kan sondig nie, en ongeacht wat jy doen, jy gaan nog steeds hemel toe, jy is nog steeds gered, aangezien het een geskenk was, deur genade wat jy ontvang het, jy het daarvoor gewerk, is nie uit jouself uit nie, dis nie jou werke nie, dis genade wat jy ontvang het, en is sonder verdienste, en maak nie saak wat jy doen nie, dit maak nie saak wat jy doen nie, hoe jy leef nie, wat jy maak, jy is gered, en jy kan glad nie meer verloor gaan nie, ongeacht. En die probleem met die leerstelling is, hulle vat die waarheid, maar daar is bykie rotgif in. Daar is een element in wat nie daar hoort nie. En dit is hoekom mense gevang word met die ding, want ek wil eintlik basis sê, hulle verdraai dit, en ek wil eintlik so ver gaan om te sê, ek wonder of het hulle ook te doen het met hulle eie goedkeuring van hulle eie sonde nie. En om hulle eie sondige natuur te regverdig, en om sondes waarin hulle sit of waarmee hulle doenig is, te verdedig en te regverdig. Want ewigslik is sonde nie meer sonde nie, want dit is, want ek is onder genade. So, moenie my judge op dit wat ek gedoen het nie, jy kan my nie veroordeel nie, want ek is onder genade. En maak eens ook wat ek doen nie, Jesus is al vir gesterf in die kruis. En dis wat hypergrace ons eintlik leer, as jy, ek vat die rou element van dit. Hulle teach dit baie meer subtiel, maar dis die rou element van die hypergrace theologie. Want sonde is, miskien nie meer sonde nie. En hulle ignoreer een paar dinge doelbewus. Ek wil eigenlijk sê, ek wil hulle vergelyk met, hier is nog alles nog deel van die inleiding, is nog eens by die boodskap gekom nie. Ek wil hierdie ding eigenlijk vergelyk met die element, soos die mense wat in wetisisme vastgevang is. En die mense wat vastgevang is in die wet, en die sabbat, en die feeste, en die type goeders. Hulle is extreem, want hulle gaan vir hulle net oor verdienste en werke. En hulle kan die genade verstaan nie. Net so op die hypergrace, het die genade so hyper gemaak, dat hulle die extreem punt, by een extreem punt uitgekom, waar hulle nie die balans van die woord mee erken nie. En al sê die woord uitdruklik ander dinge, en al spreek die woord uitdruklik dit aan, as gevolg van die teaching, sal hulle doelbewus, en ek sê die doelbewus met die punt, die jy gaan sien hoekom, die woord ignoreer. En hulle sal doelbewus die concept ignoreer. Want hypergrace kanselleer nou die concept. En dit is een baie gevaarlike ding om te doen. As jy bijvoorbeeld, jy ignoreer die rotgif, jy concentreer net op die macaroni en kaas. Dis basically wat gebeur. Jy weet van die rotgif, jy vee jou af te aan. En jy kom nie achter die stelselmatig besig om jouself dood te maak nie. En is basically onmoontlik om deur te dring na mense toe, wat in albei gevalle, as hulle wetisisties is, is het onmoontlik om tot hulle deur te dring. Julle sal het al beleef het, as jy met hulle so iemand te doen gekry het. Want hulle verwerp letterlik die genade van Christus. Maar net so ook die extreem geval is onmoontlik om by die hypergrace ouens deur te dring,
want hulle het die siening van het ding, en hulle het die concept van het gebouw, en hulle verstand, en hulle eie verstaan van die ding, en hulle ignoreer, ek wil eigenlijk sê die grotere meerderheid, van die, letterlijk die grotere meerderheid van die woord. Hulle concentreer het op één ding, genade, genade, genade. En is wat ek sê, hulle vat een waarheid, wat de grotendeel waarheid is, met een klein elementje wat verkeerd is. En ek hoop vanmorgen regtig dat mense gaan verstaan, want hoor dat sê die woord van Heer vir ons, en ons gaan vandag saam lees in die Bybel, ons gaan saam blaai, en ons gaan allemaal saam lees, dat ek leer, jy moet het saam lees, dat ek leer, jy moet het gaan merk in jou Bybel, en jy moet het inzien, en jy moet die context van die woord verstaan. So vat jou Bybel, werk saam vanmorgen. Nou, in 1 Petrus hoofstuk 2, jy kan blaai als na 1 Petrus hoofstuk 2 toe. Nou, ek wil eigenlijk basis sê, dat hierdie hypergrace theologie, hou mense eigenlijk basis vast in hulle sonde. En is een baie gevaarlike plek om te wees. Om rede dit kan veroorzaak dat mense wegval van geloof. En nou kom jy hypergrace en sê, dis waar die once have, always have, en kom en sê, maar jy kan nie wegval van geloof of nie. Eens schreef al gekregen. Kan jy sê hoe gevaarlik is hy element? Want omdat hulle nou die sonde ignoreer, kan jy nou nie meer wegval van jou redding nie. En dan word al geteach, jy kan nie jou redding verloor nie. Once saved, always saved. En ek wil gaan kyk, is dit regtig wat die Bybel leer, en is dit die context van die woord? En dis baie gevaarlik. En so hulle vat die waarheid, hulle verdraai dit, en so wat ek gesê het, om goedkeuring te skenk aan sonde, wat is eigenlijk wat gebeur. Maar hoor het sê die woord als in 1 Petrus 2, daarom vanaf vers 15 sê, want so, 1 Petrus 2, daar vanaf vers 15, hy sê, want so is dit die wil van God. So wat is die wil van God? Dat julle deur goed te doen, die onkunde van die dwaase mense tot swye sal bring. As vrye mense en nie asof julle die vryheid het, as 'n dekmantel vir die boosheid nie, maar as diensknegte van God. Jy sien, ons ontvang genade as 'n diensknegt van God. Hoor mooi. Jy ontvang genade as 'n diensknegt van God. Hy sê, jylle het die vryheid, die genade, as 'n dekmantel vir die sonde nie, vir die boosheid nie, om basis die boosheid toe te wil smeer nie, en het onder die dekmantel van genade te plaas nie. Jy kan nie sonde en die boosheid onder die dekmantel, dit net toemaak en sê, maar ek is onder die genade nie. Een voorbeeld wat ek daarvan kan gee, en dit of jylle illustratie daarvan gee, Jesus self, hy geef ons een voordeel af van, die vrou word gevang wat in overspel betrap was. Hulle kom by hom en hulle sê vir hom, dat die wet van Moses sê, sy moet met klippe doodgegooi word. Jesus skryf op die grond en hy sê vir hulle niks, en hy antwoord en hy sê vir hulle, dat die een wat sonder sonde is, die eerste klip gooi. Jy sien? En hulle het omgedraai en weggestap. En toe draai Jesus na die vrou en hy sê vir haar, waar is die wat jou veroordeel? En sy sê, ek sien hulle nie. En wat sê vir, ek veroordeel jou ook nie, en dis waar hulle stop. Jy sien genade het jy nou ontvang, maar dis hier waar die vers stop nie. Hy het van gesê, ek veroordeel jou ook nie. Gaan en sondig nie meer nie. Jy sien, hy sê vir haar, daar moet 'n verandering wees. Ek gee aan jou genade, but there has to be a change. Jy ontvang genade, vrylik, geniet, gemala, but there has to be a change. Daar moet 'n verandering wees. En dis wat hulle nou ignoreer. Nou kom ons gaan kyk, wat sê die woord van die Here? En ons kan als ons saam lees, wat sê die woord van die Here, hoe word ons gered volgens Bybel? So kom ons begin eerst met die concept om vir te teach wat reg is. Wat hulle ook sal glo, wat reg is. Wat die Bybel leer oor redding. Hoe word ek en jy gered? Punt nummer 1 is, Jesus leer ons, dat elkeen wat hulle geloof alleenlik in hom plaas, hulle is verseker van hulle redding. So hulle kan verseker wees, hulle is gered. Johannes 3 vers 16, ek gaan sommer vir julle aanhaal, Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wie in hom glo, nie verlore mag gaan nie. Maar hoor dat sy nie verlore mag gaan nie. So, maar daar is 'n kondisie. Jy moet in hom glo. Dan sal jy nie verlore gaan nie. Dan gaan jy verder. 1 Johannes 5, blaai gaan sommer so in 1 Johannes, in die agterkant van jou Bybel. En hier gee die Here vir ons die versekering van ons redding. So, jy as kind van God, wat gewonder het, maar Here, hoe weet ek is regtig gered? Jy kan verseker weet jy is gered, jy kan seker wees van jou redding, so jy kan vas wees in jou redding, as jy jou geloof en vertrouwe in Christus plaas in die evangelie, in sy volbringde werk,
aan die kruis. Dit is die conditie vir redding. Want wat sê Jesus in Johannes 14 vers 6, ek is die weg, die waarheid en die lewe, niemand gaan naar die Vader behalwe deur my nie. Ne? Hoor het sê daar so, 1 Johannes 5 vanaf vers 10, ons gaan ons sommer daar so lees tot en met vers 13. Wie in die Seun van God glo, so hoor wat hy sê, so dis een conditie. Wat moet jy doen? Je moet in die Seun van God glo. Nou, as jy praat vir in die Seun van God, wat bedoel hy daarby? Hy bedoel nie van jy glo Jesus het bestaan nie, ons gaan nou een bietjie daarvan praat. Dit praat van sy volbringde werk aan die kruis. Dat wat hy gedoen het aan die kruis. So die evangelie. Wie in die Seun van God glo, het die getuienis in homself. Hoekom? Want die Heilige Gees is in jou, en hy getuig saam met jou gees dat die kind van God is. Ne? Hy sê, hy wat God nie glo het om tot een leenaar gemaakt, omdat hy die getuienis nie geglo het wat God aangaande sy Seun getuig het nie. En dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het, en die lewe is in sy Seun. Hy wat die Seun het, het die lewe. Wie die Seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun van God. Die naam van die Seun van God beteken nie die naam Jesus nie, beteken die Christus. Dit wat hy gedoen het, sy amp wat hy bedien het, ne? Julle wat glo in die naam van die Seun van God, sodat julle kan wat? Weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die Seun van God. So kan jy weet dat jy die ewige lewe het? Ja. Kan jy verseker wees van jou redding? Ja, absoluut. Jou redding is vas in wat? In Christus. Jy weet, en die feit dat ons kan verseker wees van ons redding, is gebaseer op grond van God, nie onszelf nie. Omdat God ons gered het deur genade, omdat God aan ons genade geskenk het. Jezus. Efesiërs 2 vers 8 en 9, ek gaan het sommer weer vir julle aanhaal. Efesiërs 2 vers 8 en 9, want deur genade is julle gered. Nie uit julle werke nie, dit is een gave van God. Nie uit julle self nie, sodat niemand kan roem nie. Ja? Daar sê dit vir ons duidelik, so ons kan verseker wees van ons redding, omdat het gebaseer is op grond van God en nie onszelf nie. God het ons gered, God het ons kom ontmoet waar ons is, en God het ons gered, deur genade. Kijk, gaan we als we samen naar Romeine toe, Romeine 3, en dan gaan we vannacht blijven vandaag, Romeine hoofdstuk 3, ne? Want ek wil nou eerst gaan praat van wat hulle glo wat reg is, hoe ons gered word, en dit is absoluut reg, dit is wat die woord ons leer, Romeine hoofdstuk 3, en ons gaan daar als we samen lees vanaf vers 23, in vers 24, kan ek het sê vir ons, want almal het gesondig, het ontbreek ons aan die heerlikheid van God, en julle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. So ons kan nie vir ons redding verdien nie, ons kan nie daarvoor werk nie, ons ontvang dit as een geskenk. Ne? 100% reg, Galasiërs, as jy nou, jy gaan nou Korintiërs, dan gaan jy Galasiërs kry, ne? Galasiërs, hoofstuk 2, hoor dat hy sê daar so in vers 16, Galasiërs 2, daar vanaf vers 16, sê die volgende, so onthou nou, waarvan ek nou praat, ons kan verseker weet van ons redding, ne? En hoe word ons gered volgens die Bybel? Galasiërs 2 vers 16, hoor dat hy sê, terwyl ons weet dat die mens nie geregverdig word uit die werke van die wet nie, maar alleen deur die geloof in Jesus Christus, selfs ons het in Christus Jesus geglo, sodat ons geregverdig kan word uit die geloof in Christus, en nie uit die werke van die wet nie, omdat uit die werke van die wet geen vlees geregverdig sal word nie, so sonder ons verdienste. Maar daar is 'n kondisie, hoe word ons gered? Ek moet? Wat sê? Ek moet? Glo. Ek moet in geloof leef. Ok, dis die kondisie. Goed, dan gaan ons verder. 2 Timoteus. 2 Timoteus, hoofstuk 1. Timoteus is daar aan die achterkant van jou Bybel, hoor. 2 Timoteus, net na 1 Timoteus. Right, 2 Timoteus hoofstuk 1, daar is in vers 9, hoor het sê hy. Wat ons gered en geroep het, met die heilige roeping, nie volgens ons werke nie, maar volgens sy eie voorneme en genade, wat ons van ewigheid af in Christus Jesus geskenk is. So, ons kan vas wees van ons redding, ons kan verseker weet, ons redding is vas in die Here. Hoekom? As gevolg van God, as gevolg van genade, as gevolg van Christus, nie uit onszelf uit nie. Ok, so ons kan dit nie verdien nie. En wat het hy by ons gesê, ons menselike poging sal val, want jy gaan nie volmaak kan wees, jy is nie volmaak nie, ons menselike pogings gaan val,
maar God is volmaak. Hy is volmaak. En God het vir ons die volmaakte offer gegee. So ons kan gered word deur sy volmaakte offer. En ons redding is gebaseer op grond van die voorwerp van ons geloof en aanbidding. En wat is die voorwerp? Nie van onszelf nie, maar ons voorwerp van geloof en aanbidding. Wat is die voorwerp van ons geloof? Jesus Christus, dit wat hy vir ons gedoen het in die kruis. Dis waar ons geloof gebaseer is, né? Hebreërs hoofstuk 10. Ons gaan nog baie skrif lees. Hierdie is nog net opwarm. Hebreërs hoofstuk 10. Ek gaan sien na volgende week, na hierdie week ook ken almal die Bybel. Right. Hebreërs hoofstuk 10. Hoor, dit sê daar so vers 23. Hoofstuk 10 vers 23. Hy sê laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat het beloof het, is getrou. So ons kan gered word, hoekom? Omdat God getrou is nie, omdat ek en jy getrou is nie. God is getrou om ons te red, en hy is getrou om ons te red deur die krag van die kruis, deur dit wat hy in die kruis verrig het. So, omdat God getrou is, word ek en jy gered. Deur genade, deur geloof. Sy reddingsplan is volmaak. Daar was nie 'n ander beter reddingsplan nie. In Johannes 10 sê hy dit byvoorbeeld. Né? Daar is in Johannes hoofstuk 10. So ek fokus nou op hoe word ons gered. So jy kan duidelik sien, deur genade, deur geloof, in wat Christus in die kruis gedoen het, deur Jesus Christus, nie uit onsself uit nie, dit is waar ons redding vandaan kom. Na? Johannes hoofstuk 10, daar is vanaf vers 27. Hoor nou wat sê Jesus hierso. Hoekom? Deur sy reddingswerk. Sy reddingswerk is volmaak, nie deur wat ek en jy gedoen het nie. Deur hom. Hy sê, daar is vers 27, my skape luister na my stem en ek ken hulle en hulle volg my. En ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie en niemand sal hulle uit my hand ruk nie. My vader wat hulle aan my gegee het is groter as allemaal en niemand kan hulle uit my hand, uit die hand van my vader ruk nie. Ek en die vader is een. Jy sê, dan gebruik hulle ook nou hierdie vers, onder andere om nou one saved, always saved, die sê, maar jy kan nooit verlore gaan nie. En dan sê jy, want niemand kan my uit sy hand uit ruk nie. Ok, so ons redding is vas en volmaak in Christus, as gevolg van die volbringde werk van Christus in die kruis. So, ons allemaal is duidelik, dit is waar. Ons word gered deur genade, dit is een geskenk wat ons ontvang van God af. Ons redding is vas in Christus, absoluut. Absoluut. Niemand kan ons uit die hand van die Vader ruk as ons in Christus is nie. Ons is vas. Maar die Bybel geer hulle ook erkenning, en nou gaan ons een hele paar verse lees, dat mense wel afvallig kan word en wegval van geloof. Een voordeel daarvan, kom ons gelees daar in Lukas hoofstuk 8, dan sal, wat dat een van die strijders af is, jy kan nie jou geloof, jy kan nie verlore gaan nie, jy kan nie weer, niemand kan, daar sê die Bybel, niemand kan nie uit die Here se hand uitruk nie, uit Jesus se hand uitruk nie, wel, die Bybel gee ook erkenning, dat mense afvallig kan word, luister, jy kan afvallig word van die geloof. Ja, maar dan is die mense nie regtig bekeerd nie. Nee, luister bietjie baie mooi, wat sê die woord van die Here? Hoor wat die Here hierso sê. Ons moet oppas vir hierdie ding wat hulle sê, ja, maar dan is die mense nie regtig gered of regtig op die bekering gekom of seker gedoen. Dan gaan vlaaf vir julle wys, die Bybel praat van 'n genuine persoon wat regtig die Here gedien het, kan afvallig raak. En hy kan wegdwaal van die Here af. Die Bybel erken het. So hier is goedjies wat hulle ignoreer. Maar van die gelykenis van die saaier, daar in Lukas hoofstuk 8, daar vanaf vers 4. Let een bietjie op die wat op rotsagtige klippe gesaai is. Maar hoor wat sê hy nou hier? Hy sê, toe daar 'n groot menigte vergader is in vers 4, Lukas 8 vanaf vers 4. Toe daar 'n groot menigte vergader en die wat uit die verskillende stede by hom aangesluit het, sê aan hulle deur 'n gelykenis. 'N saaier het uitgegaan om sy saad te saai. Nou, ons weet die saad is die woord na die evangelie. Nou, kyk hoe reageer hierdie mense op die evangelie. En toe hy saai val, 'n deel langs die pad en is vertrap, en die voëls van die hemel het opgevreet, 'n ander deel het op die rots geval. Kyk hierso, en nadat dit opgeskiet het, het dit verdroog, omdat het geen vochtigheid gehad het, ander deel het tussen die dorings geval, dorings het daarom saamgegroei, het verstik, en ander deel het in goeie grond geval, en gegroei en honderdvoudige vrug opgelever. Toe hy dit gesê het, roep uit, wie oor het om te hoor, laat hem hoor. En sy disciples het hom gevra en gesê, wat beteken hierdie gelykenis dan toch?
Hy antwoord hulle as dat julle gegee aan julle is dit gegee om die verborgene van die koninkryk van God te ken. Maar aan die ander deur gelykenisse. En dan gaan hy so aan en dan gee vanaf vers 11 die verduideliking. Hy sê dan is dit dan die gelykenis. Die saad is die woord van God. Die langs die pad is die hoorders, daarna kom die duivel en neem die woord uit hulle harte weg sodat hulle nie so glo en gered word nie. So wat sê? Dis mense wat dit hoor, hulle hoor die evangelie en hulle steur hulle nie aan dit nie. Nou kyk nou hierso. En die op die rots is hulle wat die woord met blydskap ontvang. So hulle glo dit, né? Hulle ontvang die woord. Hulle glo dit. Hulle leef dit. Hy sê, wanneer hulle dit hoor en hulle het geen wortel nie, aangesien hulle net vir 'n tyd glo. So het hulle geglo? Ja, het hulle gelowe geword? Ja. Maar net vir 'n tyd. En in die tyd van versoeking val hulle af. Jy sê wanneer die ding 'n bietjie moeilik raak. En wanneer dit nie meer so lekker gaan nie, dan verloor hulle geloof. So het hulle geglo in die eerste plek? Ja. Ja, het hulle die woord met blydskap aangeneem? Ja, het hulle tot bekering gekom? Ja. Het hulle geglo? Ja, absoluut. Die Bybel erken dit. Jesus self hulle het geglo. So moenie maar daai verskoning kom van, "Ag, maar dis 'n vals bekering." Hulle het geglo. Hulle het dit geleef. Hulle het geloof gehad. Maar eventueel het hulle van die pad af geraak. So hulle was genuen gelowig, maar die toetse van die lewe kom, het hulle weggeloop. Nou genuen gelowiges kan wegloop van die geloof af. Al was hulle genuen opreg met die Here, hulle kan wegstap. Jy kan wegstap. Genuen gelowiges wat glo, kan ook wandel in sonde. Dis nie hoe 'n kind van God moet lewe nie. Of die vrug wat 'n kind van God moet dra nie. Maar hulle kan. Want hoekom? Kyk, ons is vrygemaak van die sonde nie om daarin te bly wandel nie. Ons moet verander, sê die woord van die Here vir ons. Romeine 6, dat het vir ons baie mooi, sal ons in die sonde bly, so die genade meer kan word. Sê, nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgestorf het, hoe kan ons nog daarin wandel? Jy sien, so, wat die konsep kom, maar maak nie saak wat jy doen nie, jy hoef nie te worry daaroor nie. Jy is onder genade. Ons moet nie preek oor sonde nie. Preek in Rome met 'n oorwinningsleef. Wel, die Bybel sê, genuine gelowiges kan in sonde wandel. En wat gebeur met daai wandeling in sonde? Dit vat hulle naderhand weg van die Here af. Hulle kan naderhand wegstap van die geloof af. Die Nuwe Testament waarskynlik ongelooflik baie oor sonde, oor die wandeling in sonde en oor sulke goeders. En dan sal die argument altyd wees, maar Paulus het, lees uit die briewe van Paulus, hy het net genade, daar sê hy. Goed, kom ons gaan kyk na die briewe van Paulus. Kom ons gaan kyk wat skryf Paulus. Een voorbeeld, gaan kyk in 1 Korintiërs. Nou Korinte, die kerk van Korinte, luister nou baie mooi, was gelowiges. Hulle het geglo. Hulle is Christene. Dit was 'n mengelmoes tussen Jode en heidene wat gemeng was. So is dit net vir Jode geskryf of net vir die kerk van Korinte was 'n gemengde gemeente van gelowiges uit die heidene en uit die Jodendom uit. Maar wat het gebeur in Korinte? Hulle was vleeslik. Hulle het vleeslik gelewe. Nou dan kom die argument ons nee maar moenie preek oor die son nie. Wel, hulle het vleeslik gelewe. Paulus wat die genade boodskap aan hulle verkondig het. En wat het gebeur alles in Korinte? As jy my reeks oor Korintiërs gaan luister, wat het gebeur in Korinte? Hulle het Afrodite, die tempel van Afrodite was daar gewees, van die seksgode, en hulle daar goreer. Daar was immoraliteit gewees, daar was seksuele onreinheid gewees, daar was allerlei sulke dinge gewees, daar was verdeeldheid, daar was vleeslikheid, daar was verskillende klomp goed daar. Dit was 'n nagmerrie. Wat my baie dink aan vandag se kerk. Dis die ooreenstemming is daar. Maar kyk wat skryf Paulus vir hulle daar so 1 Korintiërs hoofstuk 10. En hierdie is Paulus wat dit skryf aan wie? Nie aan ongereddes of ongelowiges of hulle wat kamstig tot bekering gekom het nie. Hy skryf dit aan gelowiges. So hierdie gelowiges was besig om hierdie dinge te doen. Hulle het daarin gewandel, alhoewel hulle geglo het, hulle het geglo, hulle het geloof gehad in Christus. Hulle het alles, maar hulle het in sonde gewandel. Hulle het in onreinheid gewandel. Hoor wat hy skryf daar 1 Korintiërs hoofstuk 10. En ons gaan daarso lees vanaf vers 6.
Hy sê hierdie dinge was voorbeelde vir ons, dat ons nie begeerig moet wees na slegte dinge soos hulle begeerig was nie. En wees ook nie afgode dienaars soos sommige van hulle was nie. Soos die skrywers, die volk het gaan sit om te eet en drink en het opgestaan om te speel. Dit gaan oor hoereer, ne? En laat ons nie hoereer soos sommige van hulle gehoereer het nie. En daar het op een dag 23.000 geval. Laat ons Christus nie versoek soos ons sommige van hulle, soos sommige van hulle gedoen het nie. En hulle het hier die slange omgekom. Moet nie murmureer soos ook sommige van hulle gemurmureer het nie. En hulle het hier die verderwer omgekom. Maar al die dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskryf as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeuwe gekom het. Daarom wie meen dat hy staan moet oppas dat hy nie val nie. Wat het hy sê? Kan jy val? Kan jy val? Ja, ons is vals, ons gaan naar hemel toe. Kan jy val? Wel, die Bybel sê dit vir my baie duidelik en hy praat hier met wie? Hy praat nie met ongereede mense nie. Kyk wat sê daar vers 13. Geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie. So hy sê vir julle is vreeslik. Maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee sodat julle dit kan verdra. In Efesiërs hoofstuk 5. Onthou nou, ek wil 'n voorbeeld gee waar die as Galasiërs, Efesiërs. En dit sit voor die boek van Filippense. Efesiërs hoofstuk 4. Ag, hoofstuk 5. Efesiërs hoofstuk 5. Hier, ons gaan die lang stukkie nou hierso lees, vanaf vers 1 tot en met vers 20. Hoor wat sê die woord van die Here nou hier. Weer eens skryf hy aan wie? Aan gelowiges. Hy skryf aan gelowiges. Hy skryf nie aan ongeredde mense nie. Wat dan skryf Paulus en hy sê, wees dan navolgers van God, soos geliefde kinders, en wandel in liefde soos Christus ons ook lief gehad het, en hom vir ons oorgegee as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. Kyk nou wat sê hy vir hulle, maar hoerery en allerlei onreinheid of hebsig moet onder julle selfs nie genoem word nie, soos dit heilig is betaam. Ook nie gemeenheid of dwaasheid of lawe praatjies wat nie pas nie, maar liewer danksegging. Want dit moet julle weet, dat geen hoereerder of onreine of gierigaard wat 'n afgode dienaar is. So hy sê basically vir julle is gelowiges, maar julle doen hierdie dinge. Wat doen julle dan eintlik? Jy is besig met afgodsdiens. Hy sê, wanneer moet julle weet, dat geen hoereerder of onreine of gierigaard wat 'n afgode dienaar is, 'n erfdeel het in die koninkryk van Christus en van God nie. Dit klink nie vir my soos once saved, always saved daai nie. Dit klink nie vir my soos die dekmantel van genade, ag, doe maar wat jy wil nie. Dit klink vir my, ek kan verlore gaan, as ek my hart verraar, as ek wegtol, want as ek besig met afgodediens, dan dien ek nie Jesus nie, dan is ek besig met 'n afgod. So nou wil ek eintlik dan vir hierdie ouens vra, maar die ouens het altyd sê, wat se God dien julle? Want julle is besig met 'n afgod, jy is besig met 'n ander God, jy is besig met die God wat jy in jou eie gedagtes vir jou geskep het. Dis nie die God van die Bybel nie. Nou gaan hy verder hierso vers 6. Hy sê, laat niemand julle met ydele woorde verlei nie. Want daardeur kom die toren van God tot die kinders van die ongehoorsaamheid. Wees dan julle deelgenote nie. Want vroeër was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig. Ek vraag hy. Dan gaan hy verder. Want die vrug van die gees bestaan in alle goedheid en geregtigheid en waarheid. En beproef wat die Here wel behaaglik is. En hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie, maar bestraf dit liewer. Jy mag my nie oordeel nie. Jy mag nie vir my sê ek sondig nie, ek is onder genade. Ek is maar net 'n huisvakkeling, wees my maar genadig. Ek is onder genade. Want wat in die geheim deur hulle gedoen word, is skandelik selfs om te noem. Maar al die dinge wat deur die lig bestraf word, word openbaar, want alles wat openbaar word, is lig. Daarom sê hy, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode en Christus sal oor jou skyn. So wat sê hy vir jou, as jy daai dinge gaan doen, jy is gelowige, hy sê vir jou, jy is geestelik dood. Dis harde woorde hierdie. En raai wat, hy skryf dit nie vir ongereddes nie. Hy sê, pas dan op, dat julle nou geset wandel
Nie as onwyse nie, maar as wyse. En koop die tyd uit omdat die dae boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Moenie dronk word van wyn nie, want daarin is losbandigheid word met die gees vervul. Spreek oor mekaar op psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here, terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Kom ons gaan na 1 Korintiërs terug toe, na 1 Korintiërs hoofstuk 6 toe. Weer eens, met wie praat hy in Korintiërs? Hy praat met Christene, met wedergebore kinders van die Here, met hulle wie geloof in Christus geplaas is. Hy praat nie met ongereddes, hy praat nie van hulle wat 'n halwe bekering gehad het nie. Hulle het geglo, want hoe word ons gered? Deur geloof. Jy sien, daar's 'n verantwoordelikheid aan die kind van God wat die Here van ons verwag. Dis wat hy vir ons sê daar so in Romeine 12 daar vers 1 en 2 waar hy sê julle moet verander, julle moet vernuwe word in julle verstand. Kyk as 1 Korintiërs hoofstuk 6, daar vanaf vers 10. Hoor dat hy weer eens sê met wie praat hy hier? Moenie dwaal nie. 1 Korintiërs 6 vers 10. Moenie dwaal nie. So wat sê hy vir jou? Moenie jouself blaf nie. Moenie jouself blaf nie. Moenie dwaal nie. Geen hoereerders of afgode dienaars of egbrekers, of wellustelinge, of sodomiete, of diewe, of gierigaards, of dronkaards, of kwaadsprekers, of rowers, sal die koninkryk van God beerwe nie. Hy praat met ongereddes hier nie. Eish, maak ons onder genade. Wel, as jy in hierdie goed wandel, waarmee is jy besig? Afgode diens. OK. Ons gaan nog verder aan. 2 Petrus. Ons gaan hoor wat sê oor Petrus. 2 Petrus 2. Jy sien, die Satan het na Jesus toe gekom en vir hom gesê, daar staan geskrywe. Maar Jesus sê van jou, maar daar staan ook geskrywe. En dis wat ons moet onthou. Ja, daar staan geskrywe, maar daar staan ook geskrywe. En dis die ding wat ons nie moet vergeet nie, die ook geskrywe gedeelte. Hier skryf Petrus ook, weer eens aan wie? Aan gelowiges. Wat skryf hy dan in 2 Petrus 2? Daar vanaf vers 20. Tot vers 22, hoor het sê? 2 Petrus 2 vanaf vers 20, hy sê, want as hulle, nadat hulle deur die kennis van die Here en saligmaker Jesus Christus die besmettinge van die wêreld ontvlug het, hulle tog weer deur hierdie dinge laat verstrik en oorwin word, dan het vir hulle die laaste erger geword as die eerste. Want dit sou vir hulle beter wees as hulle die weg van die geregtigheid nie geken het nie, as hulle nadat hulle dit leer ken het, hulle afkeer van die heilige gebod wat aan hulle oorgelewer is. Maar oor hulle het gekom wat die ware spreekwoord sê, die hond het omgedraai na sy eie uitbraaksel en die gewaste sog om in die modder te rol. Met wie praat hy? Van wie praat hy? Kan een mens wegval uit die geloof uit? Kan een mens wegval uit die geloof uit? Kan een mens afvallig word? Hoor het sê? Want as hulle, nadat hulle deur die kennis van die Here en saligmaker Jesus Christus, die besmettinge van die wêreld ontvlug het, sal het bekeer, hulle is weergebore. Hulle tog weer deur hierdie dinge laat verstrik en oorwin word. Want kyk, ons is vrygemaak van sonde. Nie om daarin te bly wandel nie, om jy is vry te kom en los te kom daarvan. Dan sê hy vir ons, dan het vir hulle die laaste erger geword as die eerste. Gaan daar so na hoofstuk 1 toe. Kyk al wat sê vers 5, tot en met vers 11. En juist daarom ook, moet julle met aanwending van alle ywer by julle geloof voeg, die deug en by die deug die kennis, en by die kennis die selfbeheersing, en by die selfbeheersing die leidsaamheid, en by die leidsaamheid die godsvrug, en by die godsvrug die broederliefde, en by die broederliefde die naaste liefde. Stop gou daar. Kruis, only kruis. Ek is net onder genade. Net deur geloof. Maar goed, geloof behels heiligmaking. As ek glo, dan moet ek die vrug dra. Ja, maar net deur grys, net deur genade. Nee, dit is net niks wat ek hoef te doen nie. Hoor wat skryf hy hier? En aan wie skryf hy dit? Kyk gou bo, heel bo, vers 1. Kyk wat sê hy daarso.
Simeon Petrus, die dienskneg en apostel van Jesus Christus, aan die wat net so 'n kosbare geloof as ons verkry het, deur die geregtigheid van onze God en zaligmaker Jesus Christus. Aan wie skryf hy dit? Hy skryf dit nie aan die heidene nie. Hy skryf dit aan gelowiges. Hy skryf dit aan wedergebore kinders van die Here. Hy skryf aan hulle wie glo. Nie wat al halwe bekeer. Hy skryf aan hulle wat sê hulle het tot bekering gekom. Hoor wat sê hy? Vers 5, ek gaan weer. Juist daarom moet julle met aanwending van alle ywer by julle geloof voeg. Wat beteken dit? Ek het die geloof, yes. Ek moet van my kant af hierdie bysit. Dit nou doen, omdat ek geloof kry, omdat ek genade ontvang het, ek verdien het nie, dit is deur my gegee, maar daar moet 'n verandering plaasvind, en omdat ek nou glo, omdat ek in Christus is, gaan daar 'n change wees, en wat sê, wat is dit? Die kenne, hy sê, by die deeg, hy sê, wyn, aan alle ywer by julle geloof, die deeg, en by die deeg, die kennis, en by die kennis die selfbeheersing. So, leer God se woord en dan selfbeheersing. Jy nou sonder bly wandel nie. En by die selfbeheersing die leidsaamheid, geduld, ne? En by die leidsaamheid die godsvrug. Wat is daai godsvrug? Die vrug van die gees. En by die godsvrug die broederliefde, en by die broederliefde die naaste liefde. So hy sê nie net liefde net vir jou broeders nie, maar vir jou naaste, vir almal. Kijk eens, want as hierdie dinge by julle aanwezig is en toeneem, dan laat julle nie ledig of onvrugbaar door die kennis van ons Here Jesus Christus nie. Want hy by wie hierdie dinge nie aanwezig is nie, is blind en kortsigtig en het die reiniging van sy vorige sondes vergeet. Daarom, broeders, moet julle julle des te meer beywer om julle roeping en verkiesing vas te maak, want as julle dit doen, sal julle nooit struikel nie. Want so sal ryklik aan julle verleen word die ingang in die ewige koninkryk van onze Here en Saligmaker Jesus Christus. Daarom sal ek nie nalaat om julle altyd hieraan te herinner nie, alhoewel julle dit weet en vasstaan in die waarheid wat by julle is. So Petrus sê, ek herinner julle die hele tyd hieraan. Hebreërs hoofstuk 3. Aan wie is Hebreërs geskryf? Mensig, ons wil nog eens met die preek begin nie. Jy sien, dit is, wat belangrijk is, is om die woord van God in sy context te neem. Dit help nie, jy wil al hierdie goed ignoreer nie. Want hy skryf dit nie net, hy skryf hier juis wie genade ontvang het. Hy skryf hier juis, dat hy vir sê, leef heilig. Moet nie in die sonde bly wandel nie. En hy noem het uitdruklik, ne? Hebreërs hoofstuk 3. Hoor het sê, daar is vanaf vers 12. Hebreërs 3, daar vanaf vers 12. Hy sê, sorg daarvoor, broeders, dat daar miskien nie in een van julle een bose en ongelovige hart is, deurdat hy van die lewende God afvallig word nie. Kan ons wegval uit ons geloof uit? Kan ons redding verloor? Kan ons, kyk, God het gesê, Jesus gesê, niemand sal uit my hand rik, niemand rik jou die hand van die Here nie. Jy kan jouself uit die hand van die Here uitvat. Niemand anders kan jou wegvat, is niemand anders een skuld nie. Is niemand anders is een skuld dat jy val nie, is niemand anders is een skuld dat jy nie die Here dien nie. Want ons is altyd blij met dat die baan, ja, maar dis haar skuld omdat ek die Here kan nie, dis hulle skuld omdat ek kan dit doen nie, dis hulle skuld. Dis hulle wat my verlei het. Is jou eie skuld. Net jy kan jou die hand van die Here uithaal. Sorg daarvoor, broeders, dat daar nie miskien in een van julle een bose en ongelovige hart is, deurdat hy van die lewende God afvallig word nie. Maar vermaan mekaar elke dag, solank as dit vandag genoem word, sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard word nie. Hier kry ons nou die ding, wat is die probleem met die sonde in 'n kind van God se lewe? Ja, ons is vrygemaak van die sonde, nie meer slaaf van die sonde te wees nie, maar as ons in die sonde gaan wandel, wat gaan die resultaat wees? Ons gaan verhard word deur ons wandel in sonde. So dit wil sê,
Ek is gered en genade deur geloof, is daai lekker makaroni en kaas te kry. Maar daai rotgif gaan my stelselmatig doodmaak. So sal my wandeling in sonde, waar niemand my nou mag oordeel en regs in aanspreek nie. Want ek is mos onder genade. Ek kan mos nie sondig wees, want ek is onder genade. Ja, Jesus het vir ons ons sonde betaal, hede, verlede en toekomstig, alles. Maar die rede hoekom God nie wil hê ons moet wandel in ons sonde nie, ons is vrygemaak van Jesus, is dat dit kan ons harte verhard om wat te doen, sodat ons op die einde van die dag teen God sal draai en onsself uit sy hand uit wegvat. Kyk hierso, wat hy verder, vers 14, hy sê, want ons het deelgenote van Christus geword, as ons net die begin van ons vertroue tot die einde toe onwrikbaar vashou. Wow, hier sê hy, ons moet vashou. Kyk gou 'n bietjie Hebreërs hoofstuk 10. En hierdie is 'n baie ernstige vermaning wat hy nou hierso gaan gee, né? Jy moet nou baie mooi luister hierso. Onthou, aan wie skryf die huis in Hebreërs? Hebreërs was geskryf aan die Jode wat op bekering gekom het. So hy praat met Christene. Hy praat met gelowiges. Hoor wat sê hy hierso, vers 26. Want as ons opsetlik sondig, dit beteken, wat beteken opsetlik sondig? Moedswillig. Jy weet dit is verkeerd, jy doen dit nog steeds, jy wandel in. O, maar ek is mos onder genade. Dis opsetlik sondig, jy weet, dis nie net soos van in die ingewing van die oomblik, dat jy ry, ek is dood, ek het die ou mens afgesterf, en taxi kom, meep, en dan slik, kom jy achter, ek sien my dood nie. En dan na besef, oogits, ek is nie dood nie, jy ek is jammer. Hy praat nie van dit nie, hy praat hierso van een moedswillige doelbewuste wandeling in sonde. Jy weet, wat die woord van die Here sê, ek gaan een voorbeeld gee. Die woord van die Here sê, jy mag nie egbreek nie, ek weet, dis in die wet, maar die ding is, dit gaan oor, jy moet die huwelik heilig hou, ne? In Korintiërs 7 skryf Paulus het ook. Maar wat doen jy? Jy is besig met toeredere, jy het buitenegtelike verhoudings, jy doen al die type dinge. Jy is besig met wat? Jy weet het is verkeerd. Jy weet het is teen God se woord. Jy doen het doelbewus. Ag, moet nie my judge nie, ek is onder genade. Laat die ene wat sonder sonde is eerste klip gooi. Kyk jou arrogantie. Kyk jou arrogantie wat jy het. Ek vat dit nou as 'n voorbeeld. Dit klink nie vir my soos 'n nederige hart nie. En dis waar die probleem is. Jou hart word verhard. Jy sien nie meer raak. Jy is besig om weg te dwaal van die Here af nie. Dan kyk jy so wat sê in vers 26. Want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer vir die sondes meer oor nie, maar 'n verskrikkelike verwagting van oordeel en 'n vuurgloed wat die teenstander sal verteer. As iemand die wet van Moses verwerp het, sterf hy sonder ontferming op die getuienis van 2 of 3. Hoeveel swaardere straf sal hy verdien wat die Seun van God vertrap het en die bloed van die testament waardeur hy geheilig is onrein geag en die gees van genade gesmaad het? Want ons ken hom wat gesê het, aan my kom die wraak toe, ek sal vergelde, spreek die Here, en weer die Here sal sy volk oordeel. Vreeslik is dit om te val in die hande van die lewende God. Maar hoor iets wat sê hy. Hulle wat die Seun van God vertrap het in die bloed van die testament, waardeur hy geheilig is, onrein geag, en die gees van genade gesmaad het. Hulle het genade ontvang, maar wat het gebeur met daardie genade? Hulle het nie geag nie. Ja, maar ons het genade ontvang, want dit is een geskenk. Jy het nie uit jouself, dit is een geskenk. Wie van julle het al een geskenk ontvang? Ons allemaal, ne? Wie van julle het al een geskenk ontvang, wat jy nie wou gehad het nie? Wie het al vir jou een geskenk gegee, wat jy nie geag het nie? Wat jy gevat het, ja, jy het ontvang, maar jy gaan niks daarmee kan doen nie. Beteken nie vir jou iets nie.
nie veel waarde nie. Wat gebeur later met daai geskenk? Jy gaan hom een kant sit, jy gaan hom ignoreer, jy gaan hom verwaarloos, daarna gaan jy hom uitgooi. Want dit beteken nie vir jou iets nie. Want die geskenk wat in jou gegee is, is nie vir jou nie. Net so met die genade. Ja, as dit gevang is van geskenk. God gee dit aan die hele wêreld, maar die hele wêreld wil nie daai geskenk hê nie. Mense verwerp dit. En weet jy wat, selfs Christen ontvang die geskenk, maar daarom word hierdie geskenk vir hulle maar nutteloos. Hulle sit maar een kant. Hulle verwerp hom, hulle verwaarloos daai geskenk. En wat gebeur op die einde van die dag? Hy word uitgesmyt. Dis waarvan hy praat. Kom ons gaan verder. Ons is nog nie klaar nie. Een keer, ek het gesê ons gaan 'n bietjie besig wees vandag, so julle moet my maar verdra vandag asseblief hoor. Maar hierdie is sien vandag die hart waarmee ek hierdie vandag bedien, want daar's baie mense wat hierdie boodskap moet hoor. Wat nie hierdie ding verstaan nie en mense sit met kom ek weer sê, weet julle hoe kom teach ek hierdie ding? Ja, maar jy bring mense onder gebondenheid. Nee, glad nie. Jy sal die waarheid ken, die waarheid sou jou vry maak. En weet jy hoekom teach ek hierdie ding? Want ek is besorg oor mense se siele. Want mense blaf hulle self. Hulle is besig met 'n ding, hulle kom nie agter, hulle eet rotgevrie. En kort voor lank word hulle verhard en val hulle van die pad af. Dan 1 Korintiërs hoofstuk 9. 1 Korintiërs 9. Daarvan af vers 24. Ons is nog nie heeltyd besig met die skrif, ons hoor eers met die preek begin nie. 1 Korintiërs hoofstuk 9 vers 24. Hy sê: "Weet julle nie dat die wat op die baan hardloop, wel almal hardloop, maar dat een die prys ontvang nie. Hardloop sodat julle dit sekerlik kan behaal." Okay. En elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Hulle nogal vir 'n verwelklike krans te ontvang, maar vir ons 'n onverwelklike. Ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. Ek slaam met die vuis soos een wat nie in die lug slaan nie. So hy sê omdat ek gered is, hardloop ek nie omdat ek onseker is nie, omdat ek weet wat vir my wag, né? Hy sê maar ek kastei my liggaam en maak dit diensbaar dat ek nie miskien terwyl ek vir ander gepreek het self verwerplik sou wees nie. Wie skryf die? Paulus. OK. Kolossense. Filippense, Kolossense. Galasiërs, Efesiërs, Filippense, Kolossense. Kolossense hoofstuk 1. Hoor het sê daar in vers 21, Kolossense hoofstuk 1, vanaf vers 21 tot en met vers 29, hy sê die volgende: "Ook julle wat vroeër vervreemd was en vyandig gesind deur die bose werke het hy nou versoen." So hy praat van mense wat tot bekering gekom het, né? Hy sê in die liggaam van sy vlees deur die dood om julle heilig en sonder gebrek en onberispelik voor hom te stel. So Jesus het ons gemaak heilig en onberispelik voor God vir dit wat hy vir ons gedoen het aan die kruis, né? Kyk nie so, as jy ten minste gegrond en vas bly in die geloof en jy nie laat afbring van die hoop van die evangelie nie, want jy gehoor het en wat jy verkondig is in die ganse mensdom onder die hemel, waarvan ek Paulus se dienaar geword het. So hy sê, ja, Jesus het julle in geregtigheid gebring voor God en elke ding en hy hou julle in bewaring. Hy sê wanneer? Hoe gebeur dit? Hy sê as jy ten minste gegrond en vas bly in die geloof en julle nie laat afbring van die hoop van die evangelie nie. Kan mense van die evangelie afklim? Ja. Kan mense wegloop van die Here af? Kan mense verlore gaan? Ja. Wat gered was? I wonder. Met wie praat, van wie praat hy? Reg deur die Nuwe Testament word soveel motiverings gegee om die geloof te behou. Dis jy hou vas in die geloof. Hardloop jou oë gefestig op Jesus. Hou vas, moenie moeg raak nie. En wie het geskryf? Paulus. En reg deur die Nuwe Testament
sê vir ons, jylle moet die geloof behou en bly wandel in die geloof. Want jy kan die geloof verloor. Jy kan wegval. Ga na Hebreërs hoofstuk 6 toe. Ek wil jou nou iets hierso wys. Hebreërs hoofstuk 6. En hoor van wie hy hier praat. Want once saved, always saved ons. Niks kan jy ons daar, jy kan nie verlore gaan nie, maak nie saak wat jy doen nie. Die son is nie gevaarlik, die son is betaal, dis nie 'n probleem nie. Dis afgehandel, dis gone, nê. Ja, vir hulle wie vasthou in die geloof, vir hulle wie wandel in Christus. Maar, jou wandeling in doelbewuste sonde, kan jou hart verhard, dat jy kies, om jou rug op Jesus te draai. Dat jy kies om terug te val in die wêreld, dat jy kies, om die hoop weg te gee. Dat jy kies om ongelowig te word. Jy sien, daar is slegs een rede hoekom mense verlore gaan in die Bybel, dis omdat hulle rug op Jesus gedraai het. Nou hoor wat sê hierso, in Hebreërs hoofstuk 6, daar van vers 4, luister nou baie mooi wat hy hier sê. Want dit is onmoontlik om die wat eenmaal verlig geword het en die hemelse gawe gesmaak en die Heilige Gees deelagtig geword het en die goeie woord van God gesmaak het en die kragte van die toekomstige wêreld en afvallig geword het om die weer tot bekering te vernuwe omdat hulle ten opsigte van hulle self die Seun van God weerkruisig en openlik tot skande maak. Want die grond wat die reën indrink, wat dikwels daarop val, en nuttige plante voorbring ter wille van hulle vir wie dit ook bewerk word, het deel aan die seën van God. Maar as dit dorings en dissels oplewer, deeg dit nie en is na by die vervloeking en die einde daarvan is verbranding. Hier is twee dinge wat hy pertinent sê. Hy sê, dit mense wat eenmaal verlig geword het, die hemelse gawe gesmaak, die Heilige Gees het al geword, klink dit veel soos gelowige. Hy sê, dat, so, en hy die kragte van die toekomstige wêreld, hy sê, en afvallig geword het. Wat beteken daai afval? Kom ek beteken, wat beteken daai afvalligheid? Mense het een wanverstaan van die woord afvalligheid. Afvalligheid beteken nie, jy val in sonde weer nie. Afvalligheid beteken, jy, as gevolg van jou wandel in sonde, verhard jy jou hart, dat dit jou nie meer pla nie. Jou sonde gaan jou nie meer pla nie, dit gaan jou nie meer pla, oor wat die woord van die Here sê nie, en jy gaan jou hart verhard, en op die einde van die dag, gaan jy nie eers meer omgee oor jou verhouding met God nie, en jy gaan achterkom, jy het geen verhouding meer met God oor nie, en voordat jy jou oogies gaan uitvee, draai jy ook eers meer die vrug van die gees nie, en op die einde van die dag bring het verbranding voort. Nou, hoekom sê dit is onmoontlik om daai persoon weer tot bekering te vernuwe? Iemand wat sy hart opsetlik verhard, sal nie tot bekering kom weer nie. Hy kan nie, hy wil nie. Het Jesus vir ons redding, vir ons sonde gesterf? Yes. As ons nou, as ons vir die pad geraak het en ons kom na die Here toe, ons bly ons sonde, sal hy ons vergewe? Absoluut. Maak is ook een verre geval het nie, you are never too far from God to be saved. Kyk, dinge nie verloor sien, hy was een sien, hy was in een varkok, maar hy het teruggegaan aan sy pa toe, sy pa toe maar stel. Hierdie praat van een persoon, wat sy hart so verhard het, as gevolg van sy sonde. Hy worry nie meer nie. Dit pla hom nie eers meer, hy dink nie eers meer aan God nie, hy stel eers meer belang nie. Hy wil niks daarmee te doen nie. Vir hom het sy lewenswandel dissels en goedes voortgebring. Hy stel nie meer belang om die Here te dien nie. Dit pla hom nie meer nie, hy gee nie meer om nie. Hy het verkoud geraak teenoor die Here totaal en al. En daai persoon kom tot te sterwe. Once saved, always saved. Wel, dis nie wat die woord van die Here sê nie. Jy kan jou rug op Jesus draai. Jy kan. Jy kan kies. Niemand is te ver verloor om gered te word nie. Maar, as jy so maak, terwyl jy nog asem het, kan jy terugkom na die Here toe. Dis wat Jesus in die kruis gedoen het. Gaan na Hebreërs 10, ons het net nog gelees, Hebreërs 10.
Want hoor wat sê daar, ek gaan weer vers 26 lees. Want as ons opsetlik sondig nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer vir die sondes meer oor nie. Want wat beteken dit? Ek wil eigenlijk sê, jy maak die kruis van Jesus goedkoop. Basically. Galasiërs beskryf gelowiges. Nou wat het in Galasië gebeur? Galasië was Jode wat tot bekering gekom het, né? En daar die Jode wat tot bekering gekom het, het hulle toe gekom toe van die Fariseërs gekom, as julle die Handelinge reeks al gevolg het, as jy dit in verstaan het. Het hulle nou gekom toe Paulus daar, toe hulle die kerk daar geplant in Galasië, toe het hulle nou gekom en hulle die Christene, wat toe nou, hulle die Jode wat toe daar tot bekering gekom het gesê, en hulle moet terugkom in die Jodendom, hulle moet nog steeds laat besny, hulle met al die dinge doen, en hulle wou die Christene, die heidene wat ook tot bekering gekom het, ook laat besny het en al die type goeders. Daar was die hele story gewees, toe dis ook om die vergadering aan Handelinge 15 gehou het oor die besnydenis en al die goeders, was as gevolg van hierdie. Nou onder andere, skryf, word hierdie brief geskryf aan wie? Aan gelowiges, aan Christene. Nie aan ongelowiges, wie het hierdie brief geskryf? Paulus. Nou, hoor wat skryf hy vir hulle? Net hierdie verse alleen kanselleer once saved, always saved. En hierdie story van, moet my nie oorloer my sonde nie, ek kan met my sonde bly wandel, ek is onder genade, ek kan sondig, dit is nie meer sonde nie. Hier kanselleer Paulus het al klaar. Hoor wat sê hy daar so? Galasiërs 5, daar vanaf vers 19. Die werke van die vlees is geopenbaar, namelijk overspel, hoererij, onreinheid, ongebondenheid, afgoderij, toverij, vijandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naijver, tweedrag, partijskap, afguns, moord, dronkenskap, brasserij en dergelijke dinge. Hoor wat sê, waarvan ek julle vooraf sê, soos ek al vroeger gesê, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Aan wie skryf hy dit? Hy geskryf aan gelowiges. As jy wil wandel in daai sonde, is nie ek wat dit sê nie. Ek lees dit wat die Bybel sê. Wat sê? Sal die koninkryk van God nie beerwe nie. Nou hy praat hier van jy sal nie gered word nie. Né? Toe Paulus vir Timoteus skryf, nou daar in 2 Timoteus, skryf Paulus vir hom iets pertinent. En Paulus noem iets vir Timoteus. En luister wat skryf Paulus aan Timoteus, voordat Paulus onthou was in Rome. Skryf Paulus aan Timoteus hierdie brief, dis basies die laaste brief wat hy aan Timoteus geskryf het, om hom te, want Timoteus was 'n jong evangelist wat in opleiding was, wat in Paulus' voetspore sou volg, ne? En hy het Timoteus toe opgelei, maar hoor wat skryf Paulus, dan nou, once saved, always saved, die sonde, jy weet, ek is onder die dek, onder genade, jy weet, dis nie sonde, moet nie my aanspreek oor sonde nie, ons moet nie preek oor sonde nie, want dis verkeerd, jy weet, want ons is onder die genade, jy verstaan, en eens gered, altyd gered. Hoor gaga wat skryf Paulus hierso. Paulus, wat het sê, dan in 2 Timoteus hoofstuk 4, daar vanaf vers 7, kyk wat sê, 2 Timoteus 4, daar vanaf vers 7, hy sê, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Vraagie. Kon hy die geloof opgegee het? Kon hy weggeval het? Jy sien, hulle hou die rekening met vrye wil nie. Jy het 'n keuse. Kolossense 1 vers 22 en 23 leer ons, ek gaan dit so, hulle gaan so myself gaan lees by die huis, dat Jesus het ons vlekkeloos vir God gemaak,
solank ons vashou in die geloof en die wegval van die hoop vir die evangelie nie. Hy gee dit vir ons baie duidelik. So, die Bybel leer dus dat ons geloof wat ons het, is 'n aaneenlopende proses. Dis nie net 'n eenmalige gebeurtenis ensovoorts nie, dis 'n aaneenlopende proses. En Paulus waarsku dat Christene nie in doelbewuste sonde moet wandel nie. En hy sê dit duidelik, dat die wat sulke doen, noem sy die koninkryk van God nie beerwe nie. Jy kan wegval, jy kan kies om jou hart te verhard, want wat gaan die sonde doen? Die sonde gaan jou hart verhard, jy gaan naderhand, gaan het jou nie meer plan nie, en jy gaan verkoud raak teenoor die Here. So ek wil sê, once I've always saved, as ek kan sê oor once I've always saved, ek het eintlik so sê, ek dink nie ons kan sê dat as ons tot geloof gekom het, ons nooit weg kan val van Christus af nie. Ek sal eerder sê, ons redding is vas, solank ons glo en ons geloof geanker is in Jesus' volbringde werk. Maak het sens. Ons redding is vas, solank as wat ons glo en ons geloof geanker is in Jesus' volbringde werk aan die kruis. So daar is eintlik iets soos once I've always saved, is eintlik 'n false teaching. En as daar afvalligheid is, waar iemand afvallig geword het, is dit as gevolg van God nie. God is getrou. Hy het alles van sy kant af gedemonstreer. Dis nie van God nie. Dis ons self. Omdat ons dit self kies, omdat ons vrye wil het. God wil ons red, hy het alles in sy vermoë gedoen om ons te red. So die geloof is dus dan 'n lewenswandel. Dis nie net 'n eenmalige stelling wat ons maak nie. Daai stelling wat ons geloof gaan oor vertroue. Dit gaan oor leef in die konteks van dis 'n aktiewe lewende verhouding met die Here. Jy leef elke dag in 'n aktiewe verhouding met die Here. Dis nie net 'n eenmalige ding nie. En dis waar die probleem kom met mense wat, soos die ander wat dink, dat hulle redding verdien kan word deur hulle werke. Jy moet hard werk en aan die einde van die dag slaag jy nou die finale eksamen en dan kry jy nou hierdie redding. Dis nie hoe dit werk nie. Die Bybelse geloof is nie 'n status wat ons uiteindelik bereik of whatever nie, of deur ons eie daar nie. Dis geloof in wat Christus in die kruis gedoen het. Ons ontvang redding deur genade en dis ook nie net 'n intellektuele, ek wil eintlik sê, hoe gaan ek dit vir jou sê? Dis ook nie net 'n aanvaarding van 'n intellektuele feit nie. Soos hulle sê van almal sê ja, Jesus is gekruisig, ek glo Jesus is gekruisig. Vra enige ou op die straat, glo jy in Jesus? Ja, glo in Jesus. Want hoekom ja, glo in Jesus, hy het bestaan. Bewys vir ons, hy het bestaan. Ja, glo in hom. Maar die geloof, Bybelse reddende geloof, is nie net 'n verklaring van 'n feit, ja, glo nie. Dis is totale vertroue en oorgawe en wandeling in Christus. Maak dit sin? So dis nie 'n verklaring ja, glo nie. Dis 'n lewe in Christus. Dis 'n aaneenlopende proses, dis toewyding. Dit is loyaliteit teenoor God. Dis 'n totale verbintenis aan Christus, aan wie hy is in ons ook. Dis 'n wandel in sy leer. Dis 'n uiteenlopende, 'n aaneenlopende proses en die vrug van die Gees is basies die uitloping of die uitvloeisel van ons wandeling in Christus. Ons heiligmaking is 'n uitvloeisel van ons verhouding met God. Ek wil eintlik sê, redding word nie verdien nie, absoluut, maar is meer 'n lewenslange toewyding aan 'n geliefde, byvoorbeeld. Kom, vat, in die Bybel, vat hulle die huwelik, word baie maal gebruik as 'n metafoor. Dit is dieselfde tussen, in die Bybel word baie keer die huwelik as 'n metafoor gebruik van die verhouding tussen God en sy volk. Waar God byvoorbeeld gesê het, ek is getroud met Israel, jy weet, en soos Jesus ook met ons, die bruid van Christus, en hy vergelyk dit met die huwelikslewe. Nou, as 'n kind van God, kan jy 'n baie pragtige, gesonde huwelikslewe hê.
Of jy kan 'n huwelikslewe hê wat baie struikelblokke stryd of baie wat soms maar deur baie rowwe tye gaan. Maar solank jy in daardie verhouding bly staan, is jy getroud. Ongeag hoe dit nou gaan in daai huwelik, as jy in daai verhouding bly staan, is jy getroud. Maar as die man of die vrou kies om die huwelik te verlaat, of om te skei of whatever, dan eindig hulle loyaliteit teenoor mekaar. En dan is hulle nie meer getroud nie. Dit is basically dieselfde beginsel. God gebruik daai voorbeeld vir ons in die Bybel, Hosea. Dink 'n bietjie aan die profeet Hosea. God kom by Hosea, hy sê vir hom gaan trou basies 'n hoer, gaan trou basies 'n losbandige vrou. Ek meen, wat? Ek sal 'n bietjie nog 'n preek oor dit doen. Dis nogal eintlik baie interessant, maar 'n profeet van God moet met 'n losbandige vrou trou. En dit was 'n voorbeeld gewees waar God basies vir hulle gewys het. Maar dis wat julle bid, net soos wat julle vir julle dit 'n taboe is dat 'n man van God 'n losbandige vrou moet trou en by hom met kinders hê en alles. Hy sê so is julle met my. Ek is die getroue eggenoot. Ek is die getroue bruidegom. Maar julle is ontrou. Hy gebruik daai voorbeeld. En net so interessant vir huwelike. Hy sê wanneer is daar 'n egskeiding plaasvind? Is word God dit nie beskou as of kan ek sê word die onskuldige party nie veroordeel nie of gestraf nie? Wanneer in watter opsig? As daar egbreek was. Dan is die onskuldige party onskuldig. Dis net interessant dat in die Bybel gebruik die Here daardie konsep en hy verduidelik dit vir ons. In ons geloofslewe, Jesus is ons loyale getroue bruidegom. Hy sal ons nooit begewe of ons nooit verlaat nie. Ons redding is vas in hom, Jesus. Ons kan verseker weet, hy gaan ons nie uit sy hand uit weggooi nie. Ons kan verseker weet, hy sal ons nooit begewe of verlaat nie. Ons kan verseker weet, hy sal nooit sy rug op ons draai nie. Ons kan verseker weet, hy sal ons nooit wegwys nie. Ons kan verseker weet, hy sal daar wees vir ons, hy het ons lief, hy het sy lewe vir ons gegee. Van sy kant af is hy volmaak. En as ons kyk na die genade, ja, ons kan nie die genade van God, ek wil eintlik in Engels sê, you cannot out-sin God, in die sin van die woord, sy genade is vir ons genoeg. As ek in Christus is, my sonde is betaal in Christus, 2000 jaar terug in 'n kruis, maar die kondisie is, ek moet in daardie verhouding staan, ek moet in daai huwelik wees, ek moet vas wees in hom. As ek kies om weg te stap uit daai verhouding uit, wat gebeur met my? Dan kwalifiseer ek nie meer vir daai perks of the marriage nie. Maak dit sin wat ek probeer sê? So mense kan wegloop van die geloof af. As hulle toewyding, hulle geloof, hulle loyaliteit elders plaas, op 'n ander plek plaas, of in iets anders plaas, of wegdwaal van die Here af, wat sê die Bybel is besig met afgodediens. God gebruik hy voorbeeld met Hosea en die losbandige vrou. Julle goreer agter afgode aan. Julle dien iemand anders, julle dien nie meer my nie. Daar's soveel voorbeelde van waar kan wegval die geloof. Galasiërs, dan hoofstuk 5, vers 4, sê Paulus dit vir hulle. Hy skryf aan Galasiërs, hy sê vir hulle, julle wat julle laat beslei, want as julle weer wil teruggaan, as julle wil daai, is julle losgemaak van Christus. Julle het van genade verval. Julle het weggeval, julle het nie meer genade nie. Hy gee ons daai voorbeeld. So die geloof is 'n keuse. En dis 'n toewyding aan die Here. Dis 'n vaste vertroue. Is dit 'n blinde geloof of 'n dingetjie wat ek net sê nie? Kyk, dit beteken nie ons gaan nie struikel soms nie. Beteken nie ons gaan perfek wees nie, maar dis juis, hy is die volmaakte bruidegom. Dis juis wanneer ons struikel, wanneer ons geloof manifesteer word. Want hoekom? Wanneer ons struikel, dis juis wanneer geloof tot aksie kom. Dan kan ek na die troon van genade gaan.
dan kan ek doen wat 1 Johannes, wat daar in 1 Johannes 1 vers 9 gesê, ek kan na die Vader gaan en ek kan na die Vader bid, ek kan my sondes bely teenoor hom en hy is getrou en regverdig om my te vergewe. Jy sien, daarom word ons aangemoedig, bely jou sonde. Daarom word ons aangemoedig as jy oortree het. Ja, dit is klaar betaal in Christus, maar ons word aangemoedig, bely dit, wat hoekom, want ons, dit herinner ons ook aan ons afhanklikheid van Christus. En dit motiveer ek en vir jou ook, vir my en vir jou, om ook daarmee te breek, om ook heilig te lewe. Want ek staan in 'n verhouding. Jy sien, so jou vrug wat jy dra, is basis jou uitwaartse uitvloeisel van jou verhouding met God. Geloof is, dis 'n vaste vertrou op die dinge wat ek hoop en 'n bewys van die dinge wat ek nie sien nie. Maak dit sin? So, yes, ons kan vertroosting vind. Die Here se woord is vas, sy beloftes is vas. Ons het redding in Christus deur genade, deur geloof. Ons redding is vas, maar wat 'n kondisie. Solank ons loyaliteit en ons toewyding aan God vas is, en ons in hom geanker is, en ons geloof in hom geanker is. God se beloftes van redding kan nie faal nie, maar ons kan. Jy sien, en nou het ons dit besef, omdat ons die enige gebedjie opgesê het, nou het ons 'n vrye kaartjie hemel toe nie. Geloof behels heiligmaking. Op soveel plekke, ek het vanmorgen net, hoorie, daar is nog baie ander verse, ek kan jou nog lang besig hou, maar terwille van die hitte gaan ek nie. Ek wil eintlik sê, God stel nie belang, ek wil dit nou baie smart sê, God stel nie belang in jou intellektuele ooreenstemming oor die feit van sy seun dat hy gekruisig is nie. Ons moet hom lief hê met ons hele hart, met ons hele verstand, met ons hele wese. God wil ons aanneem as sy kinders. Hy wil ons erfgename maak. Deur Christus Jesus. Hy wil met ons in verhouding staan. Dis presies wat hy vir ons leer in as jy Galasiërs 3 gaan lees. Daarom het hy vir ons gesterf in die kruis. Daarom is die wet vir ons vervul. Daarom is hierdie goed geskied sodat hy ons die aanneming tot kinders kan skenk, sodat hy aan ons die beloftes, die seën van Abraham kan gee. Deur Christus Jesus. So, ek wil aan afsluiting vir jou te sê, dat dit is ook die stelling wat ek wil sê, die stelling eens gered, altyd gered, of once saved, always saved, is vals. Dit moet eintlik wees, deur wandeling in geloof is ek gered. Ja, ek het genade ontvang, maar as 'n kondisie, as ek vas bly staan. Ek het vrye wil, jy het vrye wil, ons kan ons rug op Here draai. Moenie die genade gebruik as 'n dekmantel vir die sonde, om jouself te regverdig. Ag, dit is maar wat ek gedoen het, ag, ek is maar net mens, ag, ek is maar net dit, ag, ja, en so, wie is jy my te oordeel, dat die wat sonder sonde is die eerste klip gooi. Jy sien, dis die probleme wat die hypergrace doen. Die hypergrace leerstellings is hy rotgif, wat jy so bietjie verhard maak teenoor jou sonde, dat dit nie meer die impak op jou het wat dit moet hê nie. Dat jy naderhand vergeet waaruit is jy gered. Dat jy vergeet wat hy vir jou aan die kruis gedoen het. Van nou lewe net so van, ooh, alles is grace, ooh, grace. Yes. Dit is presies wat hy liedjie sê, amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found. I was blind, but now I see. Geloof behels heiligmaking. Amen. Prys Here. Vader, ek wil vir u vanmôre sê dankie Here, dat ons vanmôre weer eens net uit die woord uit kon leer. Dankie Here, die woord is 'n lig vir ons pad en 'n lamp vir ons voet, Here. U woord gee vir ons antwoorde op die vrae van die lewe. U het gesê die hele skrif is ingegee en is nuttig tot lering, tot regwysing, tot bestraffing. En Here, vanmôre wil ek bid dat hierdie woord op vrugbare grond sal val, Here. Ek wil bid vanmôre, Here, dat mense wat hierdie woord hoor,
Julle sal vry maak, Here, dat hulle sal besef, as hulle in 'n dwaling vastgevang is, Here, dat hulle uit die slaapheid sal wakker word, Here. Here, ons wag vir U om te kom, en ons wag vir daardie basyn om te blaas, Here, dit is so naby. Here, daar is so baie wat nou van die geloof afvallig word, soos wat U sê, die woord baie sal in die laaste dae van die geloof afvallig word, en verleidende geeste en leringe van duiwels aanhang. Here, en daarom wil ek bid, U sê ook in die woord die waarskuwing, hy weet meer dat hy staan met op as dat hy nie val nie. Heilige Gees om ons in bewaring te hou, om ons te help, om ons te leer, te teach, te wys. Here, dat ons hierdie pad sal stap met ywer, met geloof, vasgeanker in U. Heilige Gees sal U die naprediker wees van hierdie woord. En seën vanmôre hierdie woord op ons harte, en ek bid dit in Jesus naam. Amen.